Goeiemôre julle almal. Wat ek nog voor kan sê dat julle hierdie dankie vir ons gaste Dr. Koos, wat julle hom nie ken nie en Ben julle en meneer Kokemoer en sy vrou Delie. Maar ek wil eintlik vir altyd sê baie dankie. Ons het hom 2 jaar lank gesoek wat om te kom, maar hy's so gewild dat uiteindelik baie dankie dat hy is. Dit is regtig vir ons 'n groot voorreg. En ek gaan nie baie van hom sê nie want hy gaan sy eie storie vertel, maar al wat ek wel kan sê is van almal wat ek ken, hy's 'n doener. Hy's 'n prater. Hy praat vir 'n lewe. Hy verdien sy geld met praat. Maar in die regte lewe is hy doener en dit het ons gesien daai tyd toe die plaasmoeder goed begin hande druk het. Hy's die enigste wat ek ken wat regtig aksie geneem het. Baie moeite gedoen het om die regte huis bymekaar te trek. Ek dink jy almal het vir jou toe geluister die gedwikkelde moes toe nou na die. Maar dis lekker so iemand soos hy te ken. Hy is die ou wat eintlik omsgee vir ons kliënte en vir ons mark en dit is 'n groot voorreg en ek weet jy van wat jy vir Afrikaans doen en al die boere wat jy uitkom is dit vir ons baie spesiaal dat jy die hande in die lig hou. Wat dankie aan dis baie dankie hier kan wees om sien uit vir stuur. Dankie Gordon. Jy kan rustig. Môre julle, ek is Andries van Melen. Groot voorreg om saam met julle te kuier vanmôre en dankie. Dis hier alle maatskappye wat op 'n Vrydagoggend gou kantoor tot stilstand ruk en sê kom ons loop sit. Julle het 'n klomp deadlines, julle het ander goed om te doen. Julle het baie keer glad hierdie tyd om nou iemand se storie te luister, maar dankie. Ek weet hulle probeer hulle bes om so goed en so moontlik soveel op 'n Vrydag iemand te hê om julle te gesels en dis 'n wonderlike voorreg as 'n mens in 'n maatskappy mag betrokke wees waar die ouens regtig na jou hart luister en vir jou hart omgee en net weet vra van jou om 'n klomp admin te doen en einde van die maand vir jou te betaal en te sê dankie dat jy op datum was of jy was nie op datum en sorg dat jy van Sondagmiddag goed inhandig, jy weet so dis nie maklikste tye nie. Maar ek het die voorreg gehad om 'n Kornhuile hande te vat. Ons het laas jaar Oktober het ons 'n nasionale saamroep gehad van landelike veiligheid waarby ek die voorsitter was en ons het werklik waar die sake sektor en die agri bymekaar getrek en gesê ons moet 'n noue band span en ons moet eerlikwaar proaktief op die grond apolities begin werk en ons moet voor die voete van die Here tot stilstand kom dat ons werklik hierdie klimaat waarin ons leef en waarin julle kliënte en ons boere is moet ons werklik gaan aanspreek en ons moet hierdie oorlog met kale hande beklei. Ons gaan dit nie sonder die Here reg kry nie en ons het dit gaan doen en daar's 'n klomp ouens wat gehoorsaam was wat geluister het vir die Here se stem en wat nou nog weekliks hard werk daaraan om proaktief op die grond onder die boere te beweeg. En van die ouens het nie geluister na die boodskap nie, maar erns sal die Here by hulle opdag. Maar die oorlog daar buite en julle is direk binne in die landbousektor. Die oorlog daar buite is werklik maar ons is nie uitgelewer aan wat die wêreld van ons te sê het of wat hierdie wêreld in sy mense van ons te sê het nie. Ons is maar 'n ou klein tydjie hier. Ek hoop jy is saam met my op pad koninkryk toe. Want die Here is op pad. Ek meen die skrif is vir ons gegee en hy is besig om reg te maak en sy volk bymekaar te roep. Ek is gebore die 9de Augustus 1986. Ek is 'n laitie. Ou dok sit hier reg voor jou as jy 'n man dis aan wie nou nous is wat jy nou dit is so. Nee, ek is 'n laitie. Ek is 'n jong 80. Jy is 'n jong 80. Ek wou sê hierdie kant het meer hare het lyk jy na 60 dok hier. Maar hierdie jy van die kant af van jou nader aan dat. My ma en my biologiese ma en pa, so beide ouers en voorouers, was mense van agterstand. Was mense wat in armoede groot geword het. En daai ketting is nooit rondom hulle gebreek nie. Hulle het vrede gemaak daarmee. En dit was vir hulle elke dag die normaal gewees. Hulle het daarmee aangegaan en dit was nie vir hulle iets anders dat die generasies na hulle desmoontlik ook daarin vasgevang sou wees nie, want dit was vir hulle asemhaal. My ma se ouers, ek weet dat my oupa vandag wat ek dink Dove's onderneming en afpop is, was vroeë jare in die 80's en die 70's se maatskappy met die naam van Heman & Pitt. My oupa was deel van die ontwikkeling van daai plek en my ma was in 19 skole van sabbat tot matriek. Ek meen hulle lewens was eenvoudig chaos. My ouma het nie boeke oorgetrek nie. Hulle het net gegaan na die volgende plek toe om nog 'n plek te gaan oopmaak. My pa se mense was spoorwegmense, nie dat daar enige dag fout is met 'n mens op die spoorweg nie. Ons het mooi geleer uit daai tye uit. Maar dit was maar dit. Hulle is werk toe en hulle is huis toe en die geld was nie genoeg nie en hulle het maar gewonder hoe hulle volgende maand weer sou oopmaak en as hulle kom kry se 30 jaar later hulle sit presies nog waar hulle is.
Hier dit het, het ek agterkom dat 'n mens nie altyd dan strewe om die beter of die regte keuses te maak nie. Jy gaan maar af, jy gaan maar aan met wat die normaal is van elke dag. My ma het en ek sê dan alle liefde en respek vanmôre van my ma. Sy lê my baie baie na in die hart oor die laaste klomp jare. Sy het verkeerde keuses gemaak. Sy het 'n liefdesverhouding gehad met 'n man. Hulle het 'n dogter saam gehad. Haar man is baie kort daarna haar dogter was 'n paar maande oud toe haar man vermoor in 'n kaping. Sy het omtrent presies 'n jaar daarna weer met 'n man getrou. Hulle het 'n seun gehad. Hulle is omtrent 'n jaar later geskei. Daar sit my ma, daar is nie familie nie, daar is nie struktuur nie. Sy het met twee van haar kinders opgee vir pleegsorg. Haar storie is baie hartseer om na te luister. Ek het uit haar lewe uit baie meer geleer. En dis hoekom ek vandag iemand vir iemand iets kan sê oor my ou klein lewetjie van 31 jaar. Maar my ma en my pa is het mekaar ontmoet. Ek en my tweelingbroer is buite egtelike kinders en in ouderdom 2, 2.5 is my ouers getroud en ons is in agterstand gebore. Ons was op ouderdom 3 is ons weggeneem by ons ouers. Ons was in 'n kinderhuis geplaas in Durbanville in die Kaap en ons was in die kinderhuis van 3 tot 6. Ons is op 6 jarige ouderdom teruggestuur huis toe toe die ouens weer ons huis op ons huis gaan evalueer het en gekyk het of dinge beter is. My ma se niggie en haar man het by hulle ingetrek en hulle begin help stabiliseer, hulle kos reg gekry ensovoorts. Ons is terug huis toe. Maar in daai 3 jaar het niks anders verander nie. Want toe die hulpbron gee pad uit die huis uit toe, is my ma en my pa my net weer precies waar hulle was. Ek is vandag 'n sakeman van 31, ek is vandag 'n man getroud met my vrou vir die laaste 5 jaar, ek is vandag 'n pa van 2. Ek het laas jaar 32.000 mense voor my verhoog gehad, met wie ek kon praat. En ek kan vir mense sê dat ek op ouderdom 31 precies weet wat het is, om myself van die slaap te huil, omdat kos net 'n woord is. Dis nie 'n ding wat gebruik word nie. Ek weet presies wat dit is om 'n glas water te drink om jou maag vol te hou, want dis wat die honger 'n bietjie wegvat. Daar's darm water in jou pens. As jy loop, dan klink dit dan waar iets aangaan binne in jou. Ek weet presies wat dit is om as 'n 7-jarige seentjie in die straat rond te loop en blikke op te tel. En 'n streepsak vol blikke bymekaar te maak en fyn te kap tot jy 'n kilogram blikke het, sodat jy dit kan gaan ingee, en dat jy R7 kan kry daarvoor. Ek weet vandag presies wat het is, om by 'n vis en chips winkel te staan, agter in die steegie, te klop aan 'n venster en te vra, het jy bands oor? Het jy vis gaar gemaak wat jy nie gebruik het nie? Is daar afval wat ons kan kry? Ek was 'n laaitie wat agter Spar en Pick n Pay in 'n drom geklim het, en gaan kyk het of daar iets is wat my dag kan beter maak. Ek het oor my kort lewetjie van 31 jaar geleer dat die Here van dag 1 af opgedaag het. Hy het my eerste gekies. Dit was my keuse om hom te kies. Dit het hy met die hele aarde gedoen. Hy het dit met die volledige bestaan gedoen vandat hy hom geskep het. Hy het die wêreld gekies voor hy hom geskep het. Dit is die wêreld se keuse om nie die Here te kies nie. Ek hoop werklik vanoggend dat jy alreeds in jou lewe die Here gekies het en nie die wêreld gekies het nie. Onlangs, ek gaan deur, ek het 16 jaar later om die tydlyn bietjie aan te skuif, ons gaan maar deur, ons word op ouderdom 9 weer weggevat van ons ouers af en die maatskaplike welsyn sê vir ons, julle te keuse, julle is 9 jaar oud, rivier sonder end of redelinghuis. Dit is nie idee waar rivier sonder end of redelinghuis is nie, ek ken 6 blokke links en regs van ons huis, dis dit. Ek en my broers sê mekaar, rivier sonder end klink redelik ver, net die naam klink ver, neem my mind op die dag. Ons sê redelinghuis. Klink lekker, daar gaat ons. Agter in die kar 220 kilos, jy sit en huil, want jy gaan weg van jou ouers alweer eens, en jy word vir mense gestuur wat jy nie ken nie. Ek beland in 'n klein dorpie met die naam van Redelinghuis, dit is 'n Sandveld Weskus dorpie tussen Piketberg en Elandsbaai, daar is redelike klompie aardappelboere as sulks, rooibos teeboere, daar is kaap en beesmanne, en dit is 'n skooltjie wat uit
die 40er jaren uitkom, die boeren het nog vroeger jaren, die oude boerenmatriek was standaard 8 geweest, dat was die middelbare school, het hulle van gepraat. So die boeren en die kontruise paas en oupas en hulle self het in die boeren in die school. Klein schoolkie, so L-vormig, hy begint op AI, die hoofse kantoor is in die hoek, die saal is daar en standaard 5 is daar, dan geef je die trap af en dan gaan je hoorschool doen. So eenvoudig is dit. Ons is 110 kinders in die school, 80 van ons is in die koshuis, 100 meter weg van die school af, en al 80 van ons kom uit gebroken huis uit. Die koshuis en schoolkie in die plaasdorpie is daar vir kinders wat mense nodig het, wat vir hulle lief is en vir hulle leer wat is struktuur in die lewe en om hulle weg te vat van die einde aan die goed af. Een keer een maand klim ons die bus, ons rijd 220 kilo's terug, jy gaan sê hello vir jou ma en jou pa, kry jou wasgoed gewas en jy kry sakgeld en as jy kom terug vir 4 weke koshuis toe en ek het 2 dagen huil, die dag toe ek al ingestap het en die dag toe ek standaard 5 moes klaarskryf en die wereld moet gaan aanpak, want toe is alles wat ek ken, wat liefde en voorspoed is, weer weg van my af. Dag 2 in die high school, ons is 13 in die klas, van hulle was 9 familie geweest, die ander was maar 3 van ons. Ons sit in sulke ou hout opslaan bankies, julle het in hulle gesit met die inkgaatjie. Ons het ons potlood daar in skerp gemaakt, het een glashouwtjie gehad vir jou saagsels, en love letters onder die flappie van die bank vastgeplak, so aan jou matrieknota, of jou wiskunde notas. En die laatje wat langs my in die klas sit, sy naam is CP Lou, sy ma geef vir ons school, sy los af by die school, hulle boer 9 km buitenkant die dorp, en dag 2 van school, snap ek in hy so. Ons besef, dat ons ketie een klip is. Ons gaan hier die wereld van mag, ons is die beste pelle, met die eerste oog op sig. Binnen etelike dae besef sy ma en pa wat ek tot op ouderdom 9 deel is. Hulle ontferm hulle, hulle maak my vir 18 jaar soos hulle eie seun groot. Saam met hulle seun en saam met hulle dogter in huis. My broer is toe, hy is nou derde wiel in die wa, want ek is hier die pelletjie van my en ons gaat nou aan. En my broer is in die koshuis, hy raak deel van so lekker pakkie in die koshuis, naweke waar die kinders in die koshuis na boere toe gestuur gaan swem en gaan keier en sovoorts en sovoorts. En my broer raak nie verloren nie, maar hy bly in die koshuis achter. En vir 18 jaar maak hy mense my groot. Die Here daag op ouderdom 9 en hy stuur vir my woestyn tyd, stuur hy vir my mense. Die Here het, jy kan nou gaan terugkyk deur jou lewe, van 80 jaar, van 45, van 65, kan jy vir jouself gaan vra, kan ek op my 2 hande tel, die kere wat die Here al mense gestuur het, om my deur my seisoene te kom dra. Jy het te min vingers, jy het te min tone om het te doen. Die Here het elke slag geweet, jy gaan hier die volgende seisoen iemand nodig hê, wat iets gaan sê of iets gaan doen, vanuit my koninkryk uit. En die Here stuur hy man en vrou, hulle maak my vir 18 jaar soos hulle eie groot. 16 jaar na my ma, haar seun en haar dogter opgee vir pleegsorg, sê haar buurvrou vir haar, in die vrouekeer se soekhoekie is daar 'n vrou wat 'n brief geskryf het, oor 'n vrou wat haar seun en dogter onder hierdie omstandighede vir pleegsorg opgegee het. Ek sweer, dis jy. Hulle gaan doen naslaanwerk, en is my ma se seun en dogter wat op soek is na. So ongelooflike ervaring om 16 jaar later weer te kan sien wat my ma moet deurgaan om haar seun en haar dogter te mag ontmoet. Hierdie groot kinders weer te kan sien. Hulle aanneem ouers is intussen geskei, hulle kry op 16 volgens die wet die reg om hulle pleeg of hulle biologiese ouers te gaan opsoek en my suster besluit sy wil by my ma en pa in die huis kom bly. My ma bestuur restaurant en my pa is op die spoorweg, my ma het dobbelprobleme ontwikkel, sy het depressie van byna geboorte afgehaad ensovoorts. Die huis is uit die aard van die saak nie stabiel nie, vir ons is die veiligste plek om net terug te gaan koshuis toe. Ek het later jare gesê, stuur 'n briefie, sê ek, sê liefde, maar ek bly hier. Ek gaan nie einde van die maand Kaap toe nie, ek het nie, kan nie terugkom in die hartseer nie, hier is het. Ek is veilig terwyl ek hier is. My ander broer van my ma se kant af besluit, hy wil by sy grootmaak ouers bly, en dit raak 'n lekker verhouding, ons sien, ons het nog 'n broer en suster bygekry, my pa ontwikkel 'n seksuele verhouding met my ma se dogter. Op 14, kom ek eenmaal van die skool af, ek stap in die huis in, en ek moet dit aanskou. Hier kom die draaipunt in my lewe. Ek moes kies, op 14. En die Here het my nou gedra, die wêreld het sy kaarte vir my gegee, van geboorte af tot by 3, na kinderhuis toe, na 6, en vullisdromme in, na 9 toe, na koshuis toe, veilige optie. Op 14 moes ek kies, vir die eerste keer self,
moes ek kies. Die genade het ek toe al die Here ontmoet, het ek hom toe al aanvaar, het ek sy woord begin eet. Ek sê vir myself daai dag, Andries van Meulen, jy pak al 7 jou onderbroeke en al 4 jou pare sokkies in 'n toksak, jy vat alles en jy loop so ver soos wat jou 2 pote jou kan dra. Want die wêreldorde is baie ver verwyderd van die koninkryk van God af. Ek weet op 14 reeds dat dit wat ek hier moet aanskou wêreldorde is. Verkeer ek Jesus is. Deur die volledige bestaan van die koninkryk van God was daar nog nie een oomblik wat ek en jy uitgelewer was aan die wêreld nie. Ek was nie van dag 1 af uitgelewer aan die keuse wat my pa gemaak het nie. Ek was nie van dag 1 af uitgelewer aan my ma se siekte, aan haar dobbel, aan wanorde nie. Want dis nie wat God in sy koninkryk vir my beplan het nie. Dis wat die wêreld vir my in gedagte gehad het. My tweelingbroer het presies ons grootword, ons kinderhuis, die probleme, die siektes en die wanorde gebruik en hy het 'n drakverslaafde geword. Het in die duisterstes van die wêreld gaan draai, ek was menigte kere daar om sy gat daar te gaan uithaal en om terug te sleep na die lig toe. En hy het oor en oor omgedraai en net gesê, man, ek gaan terug soen toe. Is my makkeliker daar. Ek het by die voete van die Here gebly. Jy sê nou vir my, jy staan voor my, hey, hoe kan jy dit oor jou ma en pa sê? Hulle het verkeerde keuses gemaak, sure. Maar hulle bly jou ma en pa, Pelly. Ek het tot onlangs nog met dit voor die Here gesit. Toe ek vir ons predikant sê, ek kan nie my 2-jarige seentjie se gat slaan nie, en sy gat moet geslaan word, want ek sopas sy ma met die plathand van agteraf gevee. Dan sê ek vir hom, as jy weer jou ma, wat is fout met jou? Jou ma het net gesê, jy mag die chips kry nie. Hoe weet jy op 2 om jou ma te klap? Is jy simpel, kom hier. Kom hier. Ek was met haar getroud lang voordat jy in die pakkie was. Sy is my vrou voor sy jou ma was. Kom hier. Eers dan al staan ek al, dat my vrou later sy gat moet slaan, want ek kan nie. Want elke keer as ek sy gat moet slaan, vat ek my terug na die aande toe wat my pa my met sy kaal vuist in die grond neer verpletter het. As ek hom aangespreek het oor die keuses wat hy gemaak het. As ek hom gevra het, hoor jy nie die stem van God nie? Het hy sy vuist toegemaak en met my hart gepraat. En my predikant sê vir my, tot die oomblik wat jy nie jou pa kan vergewe, dat hy jou met die vuist plat geslaan het nie, sal jy nooit verby daai hekkie kom waar jy jou seun moet tuchtig nie. Nie met jou vuist nie. Nie met jou kaal hand nie. Ek word in my kerk geleer dat jy nie jou kaal hand vir jou kind oopmaak en omslaan. Nie op sy gat nie, nie op sy arm nie, nêrens nie. Jy doen dit nie, jou hande het God vir jou gegee om jou kinders mee te seën. Nie hulle te tuchtig nie. Loop by hulle plakkie. Of loop by hulle, daar hang een leer... Daar hang een leerlat in die badkamer. My predikant het vir my gesê, jy neek hom ook nie in sy kamer, want sy kamer is sy plek van veiligheid. Sy kamer is waar hy gaan bid. Sy kamer is waar hy gaan rus. Jy vat sy gat en jy sleep hom badkamer toe, want dis waar hy gereinig word. Jy gaan neek hom in die badkamer, want dis waar hy sy gat was. Dis waar hy skoon word. Gaan neek hom in die badkamer. En ek besef, dat ek, om my story te mag vertel, met respect en liefde, moet ek eerst teruggaan en my ma en my pa gaan vergewe. Moet ek my broer gaan vergewe. Anders mag ek nie. Anders mag ek myself nie waardig ag om hier te staan en vir jou te sê wat deur my 31 jaar gebeur het. Kan ek nie van jou verwag om 'n stukkie hoop of enigiets uit God se koninkryk te ontvang is ek nie teruggegaan het en eers gaan regmaak het wat ek moet regmaak nie. So ek moes teruggaan en ek moes my pa in sy gesig gaan kyk en vir hom gesê, so graag so wat ek jou met 'n teerpaal. Dankie dat jy my pa is. Dankie dat jy deel was van dit. Dankie dat jy wel jou gat gelig het en vir my glas water gaan gooi het omdat ek honger was. Dankie dat jy wel in jou ellendigheid baie keer opgestaan het en gewerk het dat ons tog kon slaap. Ek weet dit vandag dat jou pa, my oupa,
ook nie die ruggraat gehad het nie. Dit moes ek later uitvind, hy het ook my net daar gesit en gesê, tjers lekker. So, jy het dit nie geleer by iemand, om sterker en beter te wees nie. So ek kan nie van jou desmoontlik verwag, om een beter pa te wees nie. Want jy het nie in gehad nie. So ek moet dan, dit ook in gedagte neem. Maar ek kan nie vandag hier staan en my story vertel, as jy nie my pa was nie. Want jy het een groot gedeelte van my woestijn saam met my geloof. Jy het my toch vastgehou en teen jou bors vastgedruk, as ek gehuil het ook, hy die was. Al was daar baie wanpercepties en al hierdie goed. Ek moes terug aan hulle vergewe. En ek het gaan doen, en die koninkryk maak op baie meer plekke vir my op. Die oomblik, toe ek terug gaan en vir my broer sê, het was jou keuses, jy kan hom nou nog verander. Jy kan hom morgen nog verander, as jy morgen het. Maar ek vergewe jou vir die kere, wat jy maar ons leven as een verskoning gebruik het. Die kere wat ek vir jou die boei gegooi het, en jy hom net in my gezicht vir my teruggegooi het, gesê, ek soek nie die koninkryk van God nie, dit was jou woorde. Ek moes by die vergewe punt uitkom. Ek en jy sal vastgevang wees, in hierdie wereldorde. Ek en jy sal uitgelever wees, aan wat die ouwens oor 10 minuten gaan besluit, in die boonste stoele, as ek en jy nie hierdie goed in plek het, in ons binnestes nie. Kom, ek vat jou vinnig dier Deuteronomium 8. Ek weet nie of jylle notas kan maak nie, maar as jylle ergens kan onthou, my pa het gesê, my grootmaak pa het gesê, jy moet altyd die boxie Chesterfield 30 by jou hee, want binnenkant moet na tekstversies wees en achterop in jou oesbeplanning doen. So as jy, boxie sigarets by jou het, begin skryf notas neer. Deuteronomium 8. Gee een pijl vir my een aand vir my, ons sit by een vertooning en ek praat met hom, en hy sê vir my, gaan lees hierdie. My leven le in Deuteronomium 8 uit gegrafeer in die woord van God. Kom, ek wys jou, dat jou leven desmoontlik ook in Deuteronomium 8 le. Gehoorzaam stiptelik al die gebooie wat ek jou vandag gee. Jy sal dan leven en baie word. Jy sal die land binnengaan wat ek met die eed aan jou voorouers beloof het, en jy sal het in besit neem. Ek gaan nie daar stop, want ek het woensdagochtend, ek is by Vrystaat Landbou, woensdagochtend het ek die boere in een congres toegespreek, en ek het vir hom gesê, net toe ek daar kom, toe sê ek vir hom, een ou op straat, een ou sonder autoriteit vanuit die koninkryk van God, enige mens, enige dwaas, enige simpel ding wat voorbij kom, vir my sê, my tyd is voorbij, ek het nie in toekomst nie. Vir my sê, my vrou moet wakker le. Vir my sê, my kinders moet bang wees. Hulle kom vir my. Jou gat, man. Die Here sê, jy sal dan lewe en baie word, jy sal die land binnegaan wat ek met die eed aan jou voorouers afgeleid. Wat soek ek hier? God het my hier geplaas. Jy skuif my nie. Is nie jou werk nie. Onthou die hele pad waar langs die Here jou God 40 jaar lang deur die woestijn gelei het. En net wat jy lus het om te onthou nie, onthou die hele pad, wat die Here jou God jou 40 jaar lang deur die woestijn gelei het. Dit was om jou nederig te maak, om jou te toets, om te sien wat regtig in jou hart aangaan. Hy het jou nederig gemaak, deur jou te laat honger lei. Hy het jou toe manna laat eet, kos wat jou voorouers nie geken het nie. Varieer my in twee sinne, na Vullisdrom toe. Vat hy my na een vol bord kos toe. In twee sinne. Ware lewe vir die mens kom van elke woord vanuit die mond van God. Jou klere het 40 jaar lang gehou, jou voete het nie blaasig gekry of geswel nie. Jy moet diep in jou hart besef dat die Here jou God jou gedisciplineer het, soos wat hy een ouer sy kind disciplineer. Gehoorzaam die gebooie van die Here jou God, deur op sy paaie te loop en om te eer, want die Here jou God bring jou in 'n goeie land, sê ek vir die boere, en vir jou, weer eens, jy skuif my nie, bring die Here jou God jou in 'n goeie land met waterstrome en poele water, met fonteine wat van die valleie en die berge ontspring, dit is 'n land, volg my mooi, dit is 'n land met koring, gars, wingerde, vyebome, granaatbome, olywe en heuning, dit is 'n land met oorvloed van kos sonder enige gebrek, dit is 'n land waar yster so algemeen is soos klippe en die koper in die berge. Waar boer ons? Waar leef ons? Waar is ons nageslag? Precies in hierdie land. Jy skuif my nie. God het my naartoe gestuur. Hier kom die Here terug. Nou die Here,
God is een van liefde, van genade, van deernis. Hy het alles wat goed en meer is goed is in sy woord vir ons gegee. Hy beloof dit. Dit is nie 'n pel wat belofte maak nie. Dit is nie 'n braai of 'n visvang belofte nie. Dit is die Here jou God wat aan jou 'n belofte gemaak het. 'N eed afgeleen. Baie groter is 'n belofte. Maar die Here waarsku my en jou. So subtiel in sy woord. Jy het die hele koninkryk in jou hand. Maar boetie, hoor vir my baie mooi. Waag die volgende. Ek is God. Gaan nie met jou speelie. Maar die sê, maar pas op dat jy in jou oorvloed nie die Here jou God vergeet en ongehoorsaam raak aan sy gebooie, bepalings en voorskrifte nie. Wanneer jy jou versadig geëet het, voorspoedig is en mooi huise gebou het om in te woon, wanneer jou troppe beeste en skape baie geword het, en jou goud en silwer vermeerder, en alles wat jy het meer word, dan is dit die tyd om versigtig te wees. Moenie hoogmoedig raak, en dan vergeet, dat dit die Here jou God is, wat jou uit slavernij gered het nie. Moenie vergeet, dat dit hy is, wat jou gelei het, deur die groot en verskriklike woestyn, met sy giftige slange en skerpioene, dat hy jou deur die droogte gelei het. Dit is hy wat vir jou water uit die rots gegee het. Hy het vir jou kos gegee, manna wat jou voorouers nie geken het nie. Hy het dit gedoen om jou nederig te maak, om jou te toets, sodat dit daarna weer met jou kan goed gaan. Hy het dit gedoen sodat jy nie moet dink, dit is deur jou eie krag en energie waardeur jy ryk geword het nie. Die waarsku die Here my weer. Onthou altyd dat dit die Here jou God is, wat jou die krag gee. Hy doen dit om die verbond na te kom wat hy met jou voorouers gesluit het. Maar ek verseker jou, in hierdie stuk ruk my in my siel, dan sê ek, Here, wees my genadig, dat ek nie jou voete verlaat nie, want ek het nie hierdie, kan nie oor my uitgespreek wees nie, Here, asseblief. Maar wees verseker, as jy ooit die Here jou God vergeet en ander gode volg, en voor hulle neerbuig, sal ek jou verseker vernietig. Net soos wat ek die nasies voor jou vernietig het. Ek was vir 'n skoolhof bang. Ek is vir hierdie ou bang. Hy het nie vir my gesê, maar kom verby, ek gaan jou bietjie tigtig. Ek gaan jou vernietig. Die oomblik wat jy my voete verlaat. My hele lewe lê vir my skielik in Deuteronomium 8. Die Here my deur my woestyn gedra het. Hoe die Here my honger laat lei het, my maag vol gemaak het, hoe die Here sy genade op my laat afstuur het. Ek vat en los en my groot word, so skies ek het. My vrou sê baie keer, haal net asem, vertel net die storielyn mooi, want jy is nou al by 31 jaar, die mense weet nie, as jy was 16 nie, begin weer voor. Maar en... Anders, kan ek as blief verspreek? Dok mag, ek het, dok het gesê, dok is net 12:30. Sien wens, groete. Dankie. Ek het baie geleer weer. Dankie. Een mens is ons soos 'n sytos. Jy word nooit te oud om te leer. Sien mense, dok. Ek moet 'n man word, ek moet 'n pa word, ek moet 'n besigheidsmens word. Ek moet uitstyg uit al hierdie goed uit waarmee ek groot geword het. Ek bring hierdie mense saam met my, ek het nog 'n mooi verhouding met my biologiese ma. Van my pa en my broer weet ek niks. Hulle het net vir my gesê, ons... Nee, saak met wat jy doen en waar jy is, jy. Groete. En dis weer eens 'n keuse. Ek moes kies om te gee pad uit my armoede uit, ek moes kies. Ek en jy moet elke oggend kies. Kom, ek vat jou vir die volgende 15 minute deur die res. Ek gaan hardloop nie meer. Nou sê jy, waar sit ek? Ek is 31, jy is 51, jy is 61. Boeta sê vir ons, waar... Het jy dit gevind ergens? Oom of antie het dit nodig om te weet? Hoe gaan ons dit doen? Waar begin ek en jy is ma en pa? Waar begin ons as besigheidsmense? Met dit. Kry jouself se muur in die woord van God. Ons is gees, siel en liggaam. God is gees. Hy het ons geskape. Ons is gees. Ons liggame is 'n bysaak. Is ons tempel, hy vra ons om onszelf gezond te hou, want hy wil ons tempels gebruik, so dat ons in die koninkryk mense kan wen.
ons is net een voertuig wat hierdie geest en hierdie siel dra. Dus jouw geest wat die laatste besluit neem van wat je volgende gaat uitvoeren. Krijg jezelf in die woord van God, krijg jezelf in die beweeg van God, krijg jezelf in die teenwoordigheid van God. Jezus Christus het gesê, ek doe niks zonder God die Vader nie. Hoor jy mooi? Jezus Christus het gesê, ek doe niks zonder God die Vader nie. Ben jy wakker? Hoe trek ons aan? Hoe berei ons voor? Hoe gaan ons naar vergaderings toe? Hoe kom ons kantoor toe? Hoe is ek en jy een ma en een pa? Sonder dat ons dit met God wil doen. Hoe raak ek en jy so bezig dat ons opspring en hardloop vir die volgende vergadering? Maar ek en jy het nie vanoggend by God begin nie. Jy het nie 'n keuse nie. Jy moet, as jou oë oopgaan, stel jou wekker vir 13 sekondes vroeër, want het vat 10 van die 13 sekondes, om jou oggend voor die Here net te sê, hier is ek. Jou siel is jou emosie, jou wil, jou denke. Jou volledige aan mekaar sit. Wanneer jy in een scenario kom wat jy 'n keuse moet maak, geestelik, alledaagse besluite, as 'n ouer, as 'n sakemens, gaan jou siel die laaste besluit daaroor neem. So jou siel moet in lyn wees met die woord van God, sodat wanneer jy jou keuse maak, jy dit sal uitvoer vanuit die koninkryk en vanuit sy wil. Nie van wat die wereld, as ons die keuses moet uitvoer, wat vir ons uit die boonste stoele uit, van regeringsambtenare, van leiers, van waar ook al gesê word, wat nie van die koninkryk van God uitgestuur word nie, gaan ek en jy net keuses maak om saam met die volgende ding te beweeg. Want dis wat nou gebeur, ons moet beweeg, so waar toe beweeg die rest? Baie makkelijk, kom ons gaan. Maak seker dat jou keuse, jou siel, jou gees in die lyn is met Godse woord, sodat wanneer jy die keuse uitvoer, dat 'n goddelike koninkryk besluit is. Vat jou scenario met enige iets van elke dag, van enige oomblik, na die woord van God toe. Want alleenlik maak dit vir my saak wat die woord van God sê oor my scenario. Kom, ek vat jou terug deur 31 jaar. Wat die wêreld te sê gehad oor my eenvoudige scenario? Agterstand, armoede, hongerlei, op die straat slaap, niks. Nie 'n vrou nie, nie 'n toekoms nie, nie kinders nie, niks. Niks. Boemelaar. Nie piek, niks. Dis wat die wêreld van my scenario te sê het. Dis waar ek jou wil hou. Wat het God vir my in sy woord gesê? Wat was my scenario volgens die woord van God? Johannes 10 vers 10. Ek het gekom sodat jy lewe kan hê en lewe in oorvloed. Klink dit na iets wat die wêreld vir my te sê gehad het? Wie het gesê? Nie 'n bel nie, nie 'n vis van die Here my God het vir my gesê. Het jy hom? Ek het gekom sodat jy 'n lewe kan hê, 'n lewe in oorvloed. Finansiële verlies, terugslag, moord, roof, teleurstelling, depressie, wat kan ons nog opnoem? Hierdie goed is daar. Hierdie goed is in ons gesigte. Is nie finaal nie. God het die finale sê. Moord en roof het nie die finale sê nie. Predikant het eendag langs die oopgraf saam met my gestaan, toe sê hy, ja, hierdie oom is vermoor. Het hom baie seer gemaak. Maar hoe hy hierdie aarde verlaat het in sy laaste minuut, het niks te doen met sy lewe in die koninkryk nie. Hy het maar net op 'n baie sleg manier hierdie aarde verlaat. Vir my en vir jou wat agterbly is nie lekker nie. Iemand kry seer in 'n motorongeluk. Iemand word wreed iets aangedoen. Dit bly by ons, want ons is mens.
Jezus homself het gesit in seerkry toe hulle die spykers deur sy hande geslaan het. Was nie vir hom net hy daar gaan een spyker nie, daar gaan nog een spyker nie. Dit was seer. Hy het dit gevoel. Maar hy het gesê, Here, hierdie maak nie saak nie. Jou finansiële lewe is dalk nie makkelijk nie. Jou vooruitsigte is in die woord van God ongelooflik. Jou depressie het nie die finale sê in jou lewe nie. Jou wanhoop het nie die finale sê nie. God het die finale sê. Hy sê in sy woord vir my, hy wat vanuit die koninkryk van God gebore is, oorwin die wereld in sy totaliteit. Nie net, jy gaan hier een bietjie score en jy gaan daar beter gaan. In sy totaliteit sal jy hierdie aarde wen. Want jy is vanuit die koninkryk van God gebore. Kom ek hardloop dier die rest van die goeikies vinnig. Jeremia 29 vers 11. Skryf hierdie een in jou gedagtes neer. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Ek beplan voorspoed vir julle. Nie teenspoed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. God weet presies wat hy vir ons wil hê. Gaan vra die regering, ekskuus, ek wil niemand sleg maak nie. Gaan vra enige ou op straat, weet jy presies waar ons op pad is? Weet jy presies wat ons volgende move is? God sê, ek weet wat ek vir julle beplan. Ek beplan voorspoed vir julle, nie teenspoed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. Ons vergeet partykeer, en is maklik. Is maklik. Want as jy wegkom van jou lewe, is een bietjie skerpkant af, en jy was nou arm gat, en het was nie lekker nie, en jy was honger, en jy was moedeloos, en die Here maak jou suksesvol, en hy stuur jou, en hy maak het net nog beter, en skielik kan jy geld belê en het gaan met jou goed en jou kinders het die toekoms, want jy werk aan een deur die genade van God. Jy vergeet vir hom vinnig. Het gebeur. Ons vergeet partykeer dat ons alles vanuit God se koninkryk ontvang. Ons maak ons geluk, ons sukses, ons welstand, ons geld, ons tyd, ons eerste liefde. Is maklik. Ons maak dit waar ons einde van die jaar wil wees, met die maatskappy. Ons maak ons volgende, waar toe gaan ons? Maak ons missie. Ons vergeet van waar ons intussen tyd moet sit, want ons is op pad na 'n doelwit toe. Ons wil hierdie kantoor, hierdie alles, ons wil julle saam met ons vat, maar ons wil soon toe gaan. En dan werk allemaal vir die volgende jaar. Ons is op pad soon toe. Nou vergeet ons 'n bietjie van die res, wat ons een gedachte moet hou. Skies, ek sê nie, dis die geval hier nie. Ek het het al genoeg gesien buitenkant. Ek ken hom so'n klein stukkie van die mensen se harte wat in die bestuur van hierdie stoele sit. En ek weet, ek kan het vir julle sê, hulle is in die voete van God. So hulle maak vir seker beter keuses as die kantoor 3 blokke verder. Ons moet waak daarteen dat ons nie so bezig raak dat ons seëninge so geniet dat ons die een vergeet wat ons seën nie. Baie makkelijk. Wanneer die mens genoeg ontvang het en sy gawes en sy voorspoed geniet, vergeet hy die een wat het vir hom gegee het. En dan skielik wanneer ons minder het, wanneer ons turnovers minder is, wanneer ons bonusse minder is, wanneer alles begin minder raak, dan wil ons weer voor die voete van die Here gaan sit en sê, Here, seën ons asseblief, dra ons asseblief, Here, bring 'n bietjie vir ons het nodig. Maar toe jy jou oorvloed was, was het, ek sou raad, praat weer ander dag met jou, cheers, groete gaan soek al ander om bezig te hou, ek het nou lekker, ek is bank het lekker vol. Ons moet waak daarteen, vraag die Here in sy woord. Hoeveel van julle is getrouwd? My handen kom langs daar. Ja, maar wees weer, hoeveel van julle is getrouwd? Dat kan net zo. Hier in hierdie voorte blok gaan en al. Julle mag dalk op die boot regkom met die ding. Hoop julle kan saam gaan. Julle was desmoontlik al getroud. Jy weet het soos ek, meneer,
Die oomblik wat jy jou ore doof maak vir die stem van jou ou vroukie by die huis, is jou kos koud. Jou koffie is bitter. Jy kry nie botter op jou broodjie nie. Jy kry daarom nog brood. En, jy weet, daar is beeld, maar die klank is af. Het is nie makkelijk en het vat nie, my vrou, het sy het so 3 dagen, dan gaan het so even, en dan gaan 1 wolkie voorbij. Dan denk ek, nou het ek nog so 1 dag, dan moet ek my kaarte speel, dan begin het skyn die sonnetjie so beter. Die oomblik, wat jou, dis chaos in die huis man, dat is bloody wanorde, jy is 'n gas. Sy is met die kinders doenig. Jy, wat soek, wanneer, o, jy is terug. Wanneer rij jy weer? Die oomblik wat jy jou ore doof maak, vir die stem van God, is dit chaos. Is dit warboel. Is alle perspektief uit. Die Here gaan vir jou kyk en sê, o, wanneer rij jy weer? Besef jy hoe voorzichtig ek en jy moet wees? Dat ons oor in die doof raak vir die stem van God nie. Dat ons betyd hier en glo in my ek sukkel in my mond te hou. O, ek is lief vir praat. Maar betyd hier besef ek jy moet nou jou bek hou en gaan sit, ou tjom. Maak jou oor oop, maak jou oor toe, sit jou selfoon af. Sit jou kop tussen jou knie en sit en wag vir die stem van God. Want jy is bezig om net te praat, maar jy is nie bezig om te luister nie. Die God wat ek ken is een God wat lewe gee aan dooies. Hy het in sy woord vir ons gewys. Hy het dogtertjie lewend gemaak. Hy het man in die graf het laat opstaan. Hy het blindes laat sien. Hy ou laat opstaan, sy bed gevat en laat loop. Hy vrou na jare sy siekte gezond gemaak. Is die God wat ek ken. God wat lewe gee vir die dooies. God wat lewe gee in die dooie huwelik. God wat lewe gee in die dooie besigheid. Aan dooie drome. Aan die dooie en die droe boerdery. Dis die God wat ek ken. Ek en jy moet pas op, want ons is paas, ons is maas. En ons het baie om te doen. Ons dag is vol. Ons sientjie is 2 jaar en 2 maande. Dis laas wanneer ek kruise net in my gekyk het. Saam met my vrou. Want ek het daarom gedink, dis date night, dis makkelijk, ons kan kruise kyk, is lekker. CSI Miami, wat ek 4 jaar laas gesien. Daar is nie meer sulke goedjies nie. Ons is besig. Ons het baie om te doen, ons het baie wat ons wil doen. Ek het 39 jaar oor, as ek 70, ek my gat moet roer. Ek en jy moet voorzichtig wees oor wat ons sê. Hier sit groot mans, ek is 'n laaitie. Hier sit so 1 of 2 pere van my, wat uit my kar pere kan wees. Ons raak kwaad vir die ou girls. Hulle maak het nie lekker makkelijk altyd nie. Sê altyd aan die moenie. Maar verwyder jouself, kyk vir my my oog, verwyder jouself van hierdie lamsakkige stront. Laat ons by ons pelle, langs die braaivleisvuur, langs die viswater in die jagveld, of op een bloody groepie, iets te sê het oor jou vrou. Verwyder jouself van enige iets wat jy nie te goed te sê het oor jou vrou nie. Want hoor vir my, ek is 31, ek en jy sit hier, ons is 30 by mekaar, daar is miljoene engele binne en om hierdie saal, wat hoor wat ek en jy sê, nie goddelike engele nie,
van die wat ek en jy nie wil sien nie. En hulle loop van die boodskap na hulle ou leier toe. Wees versigtig vir die oomblik wat jy iets te sê het oor jou seun, oor jou dogter. As jou matriekpunte, as jy nie goed doen op die rugbyveld nie, het wat ons te sê het, word neergeskryf. Verwyder jou van die oomblik wat jou man jou kwaad maak en jy vir hom van die tiet af wil haal. Jy vir hom so 'n droon naweek wil gee. Dit wat ek en jy spreek, het jy gesê, is klaar. Ek en jy moet blerrie versigtig wees oor wat ons van ons seuns en ons dogters te sê het en vir hulle sê. Wat ek en jy in ons swak oomblik van my vrou te sê het. Gaan lekker sien waar ek op sy gordyne val gaan maak. Ek en jy moet daarvoor versigtig wees. Ons is bang, ons raak verward, ons raak bekommerd. My tyd raak op. Kom, ek vat jou bang by jou weg. Vir altyd. Ek staan hier. Hierdie laat jy sy bang hee. Nie oor haar gat praatjies nie. Ek is nie bang nie. Ek lê nie wakker nie. Ja, ek trek hy sy hek achter my gat toe, want die Here sê vir my, moet nie simpel wees jou, John. Jy is in die koninkryk, maar hier buiten die hek wag die wêreld. Sy plan is anders as myne. Waak teen die dwaas. Trek jy ek agter jou gat toe. Jesaja 41 vers 10. Sit hom in jou kar se sunvisor, wat is die Afrikaanse woord? Pelmet. Sit hom in jou sit hom in jou kar, plak hom teen die spieeltjie, want jy gebruik hy nie wil jy jou spieel. Plak hom teen die spieeltjie. As jy opkyk, dat jy hom sien, plak hom in jou badkamer, by jou spieel neer, as jy tandeborsel, jou tande insit, kyk om, Jesaja 41 vers 10, moenie bang wees nie, want ek is by jou, moenie ontsteld word, oor hierdie goed nie, waaroor, oor wat hierdie simpel klomp mense, in die volgende paar dae weer gaan sê, oor wat my blerrie bierman gesê het, oor wat ek weer in die nuus moes luister vanmiddag, oor wat ek weer môreoggend in die koerant gaan, moenie ontsteld raak oor hierdie sinnelose nonsens nie, want ek is die Here jou God. Ek sal jou versterk, met al twee my hande sal ek jou veilig hou. Ek lag in hulle gesigte. Filippense 4 vers 6. Moet oor niks bekommerd wees nie, maar bid oor alles. O Here, jy het in 11 woorde so pas vir my gesê wat ek moet weet. Moet oor niks bekommerd wees nie. Jy wil die boot vol kry. Ons gaan nou daar boos te bid vir die boot. Here, gaan ons hierdie droogte maak, want die boere kry seer. As die boere nie 400 ton bestel, Here, gaan ek hierdie 40 mense in my gebou 'n salaris gee. Ek het hulle beloof dat ek mooi na hulle sal kyk. Hoe gaan ek my divisie deurtrek, Here? Het jy gebid? Het jy vir die Here gevra, het jy dit voor sy voete gaan neerlê en gesê, Here, ek bewe 'n bietjie, asseblief, hier is dit, verwoord hom, gee hom vir die Here, sal wat jy moet doen, dan stap jy weg. Hoekom stap jy weg, na jy dit by die Here gelos het? 2 Kronieke 7 vers 14. God luister na elke gebed. Laat hy jou beloof. Here, ek bid vir my vrou, Here, ek bid vir my kinders, ek bid vir my pa,
bid vir my ma, bid vir my buurman. Ek het woensdagochtend vir die boere voor my, had een paar honderd gesit, het ek vir hulle gesê, ek en jy is klaar. En ek sê dit vir jou, want jy werk met die boer. Gee hierdie boodskap vir die volgende boer met wie jy praat. Gee dit vir jou man, gee dit vir jou vrou, want ons doen precies wat die rest doen. Ek en jy is klaar daarmee, dat ons iets te sê het oor ons president, wat een van die dae hopelijk sal intree. Ek en jy is klaar daarmee, dat ons iets te sê het oor selle ANC, nuwe gesiggie. Bly as jy dink het gaan beter gaan. Hou op iets sê oor die president. Hou op iets sê oor sy kabinet. Hou op iets sê oor die volledige totaliteit van die parlement. Dis my en jou werk in die koninkryk. God sit en verwag van ons om vir hulle te bid. Hy het nie die wereld gevra bid vir hulle nie. Hy het vir my en vir jou gesê. Jy kan bid, jy weet wat het is om te bid. Bid vir die manne, sê Here, vat vir Ramaphosa, vat sy volledige groep, vat die mense wat die papiere teken, en dop hulle om. Here, ruk hulle binneste uit hulle uit, en trek het van buiten af boor hulle. Verander hulle semier, sodat die beweging goddelik sigbaar sal wees. Die Here het een man gestuur. Buiten dat hy Jesus gestuur het, het hy nog elke slag in enige plek in sy woord een mens gestuur. Hy het een David gestuur. Hy het nie vir David en 17.000 soldaten gestuur. David het alleen die slingervel vastgehou. Here, jy het daai man in die stoel gesit. Die mense het hom verkies, maar ek vra van jou, maak van hom 'n goddelike man, Here. Verander hom. Maak een deel van die ochende as jy vir jou vrou en jou kinders en vir jou man bid. Skryf sy ou naampie daar neer en sê, Here, verander hierdie situasie. Die verlore seun was nie verlore toe hy by die huis was nie. Hy het warm geslaap, hy het kos gehad, hy het klere gehad, dit was lekker by die huis, het paad van hom gekyk. Hy was verlore die oomblik toe hy sy toksak vat en loop. Die oomblik wat ek en jy die teenwoordigheid van God verlaat, wanneer ek en jy opstaan, ons stokzak vat en voor sy voete gee pad, dan is ek en jy verlore. Wat loop soek ek en jy daar? Hoekom is ons daar? Hoekom het jy so pas jou gat gelig en weggestap van die Here af? Wat het jou dit maak besluit? Jy bly by die voete van die Here. Want daar is jy nie verlore nie. Daar is jy in die geselskap van die enigste. Ten slotte, God praat met een mens. Jy sit hier, jy is een vrou, ek het een skoonma, ek het my dochter na haar vernoem, want sy is een matriarg. My dochter ooit van my vrou, kom haar tweede naam Cornelia moet wees, sal ek haar sê, want jy het een wonderlijke vrou opgevolg. Een wat ek admireer. Ek staan voor my skoonma en ek is emotioneel voor haar, want God het haar gestuur. My skoonpa is al vir 35 jaar een verslae alkoholis. Hy drink een bottel redaderam een dag. Met een lazy boy, met een kas redaderam langs sy stoel. Hy drink 2 botteltjies Coke Zero op een bottel redaderam. Dis die sonvlekke wat in sy wange sit. Dis ram wat deurslaan. Hy die hart van een leeu. Hy het een mega boerdery in 30 jaar gemaak staan. My kleinkinders weet nie wat vir hulle weggebere is nie. Ek sê om dad, hoe het jy dit reg gekry? Hy sê vir my Here het in sy woord vir my gesê, jy moet die stoorkamer volmaak vir jou nageslag, sy nageslag. Maar hy het 'n monster wat hom vashou. Ons bid die koninkryk van God elke dag oor hom. Ons breek die kettings elke dag. Ek en hy het van laas Augustus maand af, ek het die 5de Augustus die bottels 'n prop toegedraai in my lewe.
wat my vrou se grootste vrees was, ek gaan eendag een man hê wat te veel gaan drink. My skoonbaat hulle nooit geneek nie, het hulle nooit verneder nie. My vrou was ongelukkig na, sy was die laaste een in die huis, sy moes deur hierdie goed gaan van, jy gat raak dik en jou punte is sleg. Vandag is sy 'n suksesvolle vrou, maar sy moes die verbale abuse vat. Ek sê dit met respect hier, my skoonpa, hy is 'n reus. Maar hy het iets wat hom nog vashou. Maar die Here het ons gestuur om vir hom te bid. Want hy self kan nog nie. Ek mag nie deel wees van my vrou se vrees nie. Hoe waag ek dit? Hoe simpel is ek om deel te wees van my vrou se vrees? Dan sê jy vir jou pelle, dit was lekker boys, maar my drink daar is verby. Dis 6 maande later, dat het my nog nie 'n dag gepla, dat ek nie goeie whisky drink. Ek het op die wynraad van Suid-Afrika vir 5 jaar gedien, ek was een van die wynkenners van Suid-Afrika. Hulle bel my nou nog, as ek het 'n lang glas geproe, kan nie vir jou sê of het Cabernet is. Ek moes afstand doen van dit, want hoe kan ek deel wees daarvan? Kom ek om by die punt uit. Ek vraag my skoolma, moet jy hom nog nie geskei nie? Moet jy hom nog nie gelos nie? Sy sê, my kind, die Here het vir Esther in die paleis van Salomo neergesit. Esther het vir 60 jaar die paleis se vloere gemop. Sy het elke dag haar tyd spandeer agter die mop om te bid vir die koning en sy mense. Salomo het tot inkeer gekom omdat Esther daar was om 60 jaar vir hom te bid. Jy hou nie op om vir jou man te bid nie. Dis jou bloody werk. Dis hoekom jy daar is. Dis hoekom die Here jou 'n ma gemaak het. Dis hoekom die Here die kinders in jou skoot gewef het. Nie in jou man se nie. Jy lê die hart van jou man en jou kinders voor die voete van God neer. Nie jou buurvrou nie. Nie predikant se vrou nie. Jy. Al doen jy dit vir die volgende 60 jaar. Dis wat jy aangaan nou doen. Dis nie jou werk. Jou voorreg om jou vir jou laatie te bid nie. Jou dogter te bid nie. Dis nie jou voorreg om dan en wan as jy in die kerk is, voor die kansel staan of by iemand se troue sit, weer jou vrou net so bietjie te vat en te maak of jy oor te maak nie. Dis jou werk om jou kinders te vat, al is hulle 30 jaar oud, al is hulle in Kanada, al is hulle by jou in die huis. Jy stap na hom toe, maak die saak hoe skaam hy is nie. Jy vat hom en jy druk hom teen jou vas en jy sê, Here, hier is my seun. Here, hier is my dogter. Nie een keer in 2 weke nie, elke aand, elke môre. As jy het nie vanoggend gedoen het, jy maak seker dat jy jou gat by die huis kry en dit vanaand gaan doen. Jy het nie môreoggend nie, ek moet klaar maak. Jy het nie môreoggend nie. Julle het admin. Dis jou werk. Jy staan voor die Here en jy sê, Here, jy het my die priester van hierdie huis gemaak. Jy het my geroep. Jy sit jou vrou elke dag voor die voete van die Here. Ek is 3 dae week by die huis, ek vat daai telefoon, daar's 'n Bybel app op. Ek klim nie uit my bed uit by geen hotel voor ek en my vrou nie vanoggend saam gelees het. Al is ek 14,000 kilos weg vanaf. Ek bid vanoggend vir haar. Ek is môre by die huis, ek het môre die vorige maar weer vasthou, solank uitgespaar, sal ek haar môre vashou en met haar staan en voor die Here staan. Dis jou werk. Onthou dit. Maak dit deel van jou asem, dis jou grein. As jy nie kan bid nie, leer bid. Al staan jy nie daar en sê, Here, hier is ek en my vrou, Here, hier is ek en my kinders. Dan doen jy dit môre weer. Glo my, die Here sal woorde in jou mond plaas tot jy daar kom waar jy weet om te bid. Laaste een. Kan die Here met jou praat? Kom ek wys julle met die vingers sommer. Kan die Here direk met jou praat? Of moet hy eerder met die ou langs jou praat? Want jy's te besig. Jy het enige die vorige keer geluister toe die Here met jou gepraat het, hoekom moet hy nou weer met jou praat? Moet hy eerder met die ou langs jou praat? Want daai ou die vorige keer geluister toe die Here gepraat het. Hy sit in die hokkie langs jou. Hy sit in die kantoor reg langs jou en toe die Here geroep het, toe hy geantwoord en nie jy nie. En die Here het jou geroep, nie vir hom nie. Hy moes jou oproep optel.
Want jy het vir die telefoon gesit te kyk terwyl hy lê. Kan die Here jou stuur? 'N Ou het eendag vir my gesê, "Boetie, en die mense traai impressie, jy gaan jou naam gat maak. Beïnvloed mense se lewens, dit bly tot hulle laaste uur by hulle." Ek en jy moet daar wees. Ons, hoor my, ons moet daar wees. Maar as die Here my roep en sê, "Andries, ek moet jou stuur gou vir die volgende taak." Dan moet ek sê, "Is reg, Here." Laat, wanneer, waar, wat doen ons? Wat sê ek? Of, Here, excuse, ek het 'n meeting. Ek het 'n deadline. Sorry. Vraag vir Jaco. Hy sit en doen nie wel niks. Is ek en jy daar? Yes, my binnenkant sê vir my, soos wat ek vir jou in jou oog kyk, ek moet ook daar wees. Ek is nie, soos ek hier staan, mooi geslyp en geskaaf en geskuur nie. Ek beklei my battle. Maar die Here het gesê, ek het nie gesê die lewe sal maklik wees nie. Ek het nie gesê daar gaan nie storms wees nie. Ek het nie gesê daar gaan nie droogte wees nie. Ek het gesê daar is daar 'n storm is, as daar 'n droogte is, sal ek daar wees. 'N Vliegtuig. 'N groot 747 waarmee ons gereeld vlieg, styg op teen 220 tot 280 km/h grondspoed voor sy neus die grond verlaat. Nie met die wind van agteraf nie, met sy neus in die ergste windrigting in. Die pilot druk die vliegtuig in die windkous in en hy vlieg binne in die wind in. Wat maak hy? Terwyl hy besig is om daai vliegtuig se neus in te druk daar in die wind in wat van vooraf kom, hy maak die vratel oop en hy maak al die honde onder daai mango vliegtuig se bonnet los. Jy sit en jy voel net, "Aitja, ou is lekker haastig vanoggend." Hy gee alles wat hy hier onder hom het. Hy maak al vier daai magtige motors oop en hy druk daai masjien deur die wolke. En as hy bo uitkom, dan is daar so 'n sekonde wat die hele vliegtuig so maak. En dan sit ons so en sweef. Die wind gaan môre oggend van vooraf kom. Die wind gaan volgende week van vooraf kom. Die wind gaan oor 'n uur van nou af van vooraf kom. Jy maak jou bloody throttle oop en jy steek alles wat God jou gegee het binne in hy motor van jou in en jy druk deur. Jy druk deur jou kinderreis. Jy druk deur jou dromkrap. Jy druk deur jou hongermaag. Jy druk deur jou woestyn. Jy druk dwars deur die kors van hierdie aarde en jy vlieg in die koninkryk van God in. Niks anders nie. Jy gee alles. Kom ons word stil. Kom ons bid voor die Here. Here ons God, ons staan teen die voet van die kruis waar ons lewens duur gekoop is deur die bloed van Jesus. Here, dankie dat ons kan roep en U daag op. Dankie dat U nie net vanoggend in hierdie voorste oopstoel sit nie, maar dat U langs elkeen van ons sit. U het nie die engele gestuur nie. U het U seun gestuur. U self het gekom, Here. Here, kom verander ons. Here, kom draai ons om. Kom, gryp ons aan ons enkels en dop ons om en skud ons sodat dit wat binne in ons is, wat nie vanuit U wil uit is nie, by ons sal uitstroom deur ons ore, deur ons oopgaatjies, deur ons neuse, deur ons monde, dat dit sal uitval op hierdie aarde. Dat ons sal leeg wees met dit wat nie binne in ons hoort nie, Here. Kom skud ons leeg. Draai ons om en maak ons van vooraf vol met die bloed van Jesus. Here, ek bid vir elke moederskoot. My gebed is dat jy elke ma, elke vrou hier sal deur week met jou goedheid en jou guns, jou liefde, jou genade, jou deernis, dit wat 'n ma in haar grein het, dat jy vir elke vrou dit op nuut sal kom gee, nou dat sy gedink het haar tyd van ma wees is verby, maak van haar 'n ma van vooraf. Here, ek bid vir elke pa, kom versterk ons asseblief, o God,
Kom vergroot ons grondgebied, asseblief, Here. Commandeer ons op soos U vir David opgekommandeer het. Stuur ons, Here. Ons is jou weermag. Ons is die leer. Wijs ons die richting, Here. Wees ons ware noord. Dat ons niet sal deelraak van hierdie wereldorde in sy gesprek nie, maar dat ons, wanneer ons praat, as mans, as leiers, as paas, goddelike woorde sal uiter. Gee ons asseblief nuwe insig, Here. Maak ons ore oop, dat ons jou stem sal hoor weer galm in ons as jy praat. Here, ons smeek om jou, deur die bloed van Jesus en jou genade, o God, dat jy ons kinders teen jou bors sal vashou, Here. Dat jy hulle sal jouself sal ontferm oor hulle, Here. Here, asseblief, dat ons kinders jou hartklop sal hoor en niks en niemand sal volg behalwe vir jou nie, o Here. Hou ons by jou voete. My gebed is dat ons sal ophou vra, maar dat ons sal sit en sê, Here, hier is ek, wat doen ek en jy vandag? Waarheen stuur jy my vandag, Here? Vir wie moet ek vandag die naam van Jesus gee? Stuur ons in hierdie maatskappy, Here, dat ons alleenlik deur U weë sal beweeg. Here, vergroot hierdie maatskappy se grondgebied, sodat hy so mense se lewens sal beïnvloed, dat hulle nie sou kon raai, dat U soveel guns en genade na hulle toe sou stuur nie. Stuur hierdie mense in hierdie gebou, stuur hulle families, Here. Hou ons asseblief veilig in die koninkryk, dat hierdie wêreld sal wegweer van ons af. Wees ons bo alles genadig, asseblief, o God. Dankie vir U liefde, dankie vir U seën, dankie vir U belofte deur U woord, Here. Amen. Groot voorreg. Dankie dat ek 1 uur en 15 minute kon vat. Nou is julle agter. Ons sou vir julle nou iets gegee het om te eet, maar ons gaan dit los as die tyd nie. Dankie dat ons nuwe inisiatiewe kan loods. Dat ek vir hierdie twee mense kan vra, kom ons trek die sake sektor van Suid-Afrika by mekaar. En kom ons maak 'n verskil. Julle maak reeds 'n verskil. Hulle sit met 'n span agter hulle. En julle voer dit uit, terwyl ons hardloop. Dankie dat julle harte saam met ons daar is, dat ons vir die koninkryk kan hardloop, en die wil van die Here kan laat geskied. Is 'n groot voorreg om jou te mag ontmoet, en dankie. Ek hoop iets in hierdie uur het dalk sin gemaak. Jy sit hier, jou story is baie erger as myne. Die ou op straat, te eina story. Ek hoop net dat jy 'n klein stukkie hoop gekry het uit wat die Here vir my uitbeloof het. Presies dit het hy vir jou beloof. Jy is klaar met jou winter. Jy is klaar met jou droogte. Dis 'n home run van hier af. Dankie. Dankie. Dit is net een klein beetje veel voor wat ik nou gaan vragen. Ik leer af en toe zeker dat Kitty in zijn, of die clipje in zijn Kitty wees. Ik denk, als je hier weet, of hier jaar meer verder afsluiters te doen, want is nou alles gebeurd, dus hoef ik niet recht in die kerk te gaan. Want ik wil hier nou niet zo, want ik wil alles gebeur wat ik denk belangrijk is. Ik wil niet die mekaar raak. Ek wonder, ek in huis in 1986 gebeur het, maar dit vir julle les weer, sê laks in die jong plaai, hy sal nooit uit word, dit weet ek, hy sal 80-100 wees en hy gaan lyk soos hy lyk en hy gaan net soveel energie, so lak is die beste, as die medisyne, lak het dag en die dokter bly langer wag. Maar dit sê baie dankie, daar is vir julle snackie, en ongelukkig sal ons jou nie, want baie mense dalk hier in die einde, jy het baie happy ending jou story, maar dalk het van die huis begin aan ander dinge dink, so miskien moet jy net met een kort
iets humoristisch eindig. Dat is immers Vrydag. Dus immers Vrydag. Ja. Jy kan ook julle as jy wil, ek kan nie sien of nee, dis nie. Maar ja. Ons kry net snacks as hy kom kuier, so jy kan julle snacks kry ja. Wat wil ons baie baie goed plezier. Ek het ja, ons glo dan jy sal by volgende Dinsdag se admin verslaan. Je ouders is dan zeker in voor volgende week ook. Ja, daar is, ja, ek wil hem op een betere noot eindig. Daar is, baie van ons het ons nou maar groot geworden met mooie stories, maar Sneeuwweekje onder andere. Maar ze een gewilde ook girl geweest. Sy was in die 1900s, die equivalent van Carleen van Jaarveld. Ek meen, sy was oral, allemaal het oor haar gepraat en so aan. En sy en die 7 dwergies, moes maar op tour, jy weet die hele tyd, die woude en goedjies en balle by gewoon. Die 7 dwergies het een comeback gemaakt, hulle is deze dag beter bekend, dus die jevels fantastisch. En Sneeuwweekje het maar oor die jare, sy het moes maar die prins getrouw later en so aan. En die oude ding was maar elendig, hy was net een grand gezicht op TV geweest en in die boekies oudelik en so, maar toe hy nou klaar is van die rol af is, toe ruk hy nou maar aan, hy spandeer hulle geld op die J&B met en so aan. En so, hulle toen nou al hulle oude berggeldjes het hulle maar verloor en hy het ook weer teruggekom hier. Sneeuwweekje sit in Askam in die Kalahari, verlate, die oude lyfie is maar verweer. Van die 1900s af het sy redelijk een paar winters en somers gesien. Sy het haalskade op haar. Die rheumatiek en die osteoporose het ingetrek. So aan, en sy op haar geleen, like het sy twee watersakke langs die Valiant. Sy het langlaas haar eie naaltjie gesien. Ga maar zwaar met die bezigheid. Sy naam vir Tom, haar ou kat, hy was in Tom en Jerry altyd. Tom sit op haar skoot, sit te vryf, so maar so die dag. Ek sê sy nie maar so oor die vlak uit. En toe Sneeuwweekje dink, haar tyd is nou maar voorbij. Verskyn die ouwe moeder daar man. Sy sê, Sneeuwweekje, ek het in my kristalglas gesien, jy het een bietjie help nodig, ek het jou 3 wense gebring, wat maak jy met die eerste mens? Sy sê, dan lekker om jou te sien. Dan gedink, jy is ook al weg en verlore en so. Sy sê, kan jy help met die oude lyf en die rheumatiek en die arthritis en die. Sy sê, lekker wees as ek hom weer mooi kan lyk. Poef, daar sit Sneeuwweekje, papa. Sy lyk soos Rihanna Nell. Sy sê, Sneeuwweekje, jou tweede wens, wat maak jy met hom? Sy sê, die swernoot van die prins het alles blerig geld uitgemars. Ek sit met my pa se bosboupensioen, hy was die houtkapper wat vir wolf gevang het in die vreugde. Hy sê, my pa se bosboupensioen, dis 1140 rand a maand, die ouwe thuis vat 960. Daar is niks oor vir gin en tonic en Rothmans, nie wat ek meen. Hak my daar met die paar aan. Poef, daar staan potte die kreerande rol oor die stoep rond, sy is een van PSG se top 5 beleggers. Sy sê, Sneeuwweekje, en jou derde wens, wat maak jy met hom? En sy vryf so oor Tom, haar ou kat. Sy sê, ai Tom, my liefde kat. Vanaf die prins weg is, het is Tom al wat ek gehad het, vir hom lief geword. Het is vir my geselskap gehou, en soggens saam my gestap, en in die nacht achter my rug geleen. Tom was goed vir my. As jy van Tom een goeie mens kan maak, sal ek dus, poef, daar sit een mannetjie, hy het een paar kroks aan, de pietiebroek, een two-tone hempie, haar het teruggekam, cruiser sleutel in die vinger, Tom is reg vir die bezigheid. Die veemoeder sê, Sneeuwweekje nog iets, hy sê, jy is in my pad, laat jy gaan, net is bezig. En Sneeuwweekje en Tom stap op mekaar af, en Tom vat vir Sneeuwweekje, en hy draai haar soos een ballerinaatje, en hy laat sak haar so oor sy been, hy tel haar op, en hy soen hy oor haar baarsie, en hy pur so hier in haar nekkie. En hy fluister na oorkie, hy sê, jy is hem seker nou spuit, jy het my 4 jaar terug laat recht maak, nee.